Ek wil vanaand met ons 'n boodskap deel wat ek dink een of ander tyd elke kind van die Here mee kan ek sê sal deel. Nou ons is besig, ek het so ruk terug, ek het nou begin met die boodskappe oor gebed. En ek het nou gepraat oor verskillende aspekte van gebed en sovoorts. Maar ek het bietjie julle sal ook agterkom dat ek het die boodskap wat ek al sover gebring het oor gebed is anderste as wat jy al gewoondag sou gehoor het oor gebed. Ek het bietjie ander perspektiewe gevat van die konsep van gebed en waaroor gebed handel en bietjie uit ander perspektiewe uit daarna gekyk en daarmee gepraat. Want gebed is eintlik so breë ding, is eintlik so wyd dat jy kan so baie verskillende dinge teach rondom dit en so baie dinge sê, maar ek wil kerngedagtes aanraak as dit kom by gebed wat die normale kind van die Here basies raak. En een van die aspekte van gebed, so ek sal basies sê vanaand is gebed lesing 5. En ek wil bietjie vanaand gaan kyk na gebed, hoe om te bid as jy voel jy kan nie bid nie. En hierdie is nogal eintlik 'n baie baie ernstige ding, want een of ander tyd in elke kind van die Here se lewe gaan nie dalk in 'n situasie kom, of gaan nie dalk op 'n punt kom waar jy sê, of waar jy beleef dat ek het die Here so nodig. Ek sit nou in hierdie posisie of in hierdie situasie en ek het die Here so nodig en ek wil so graag met die Here kommunikeer, maar ek het nie woorde nie. Ek kan nie bid nie. Dit gaan nie, hierdie hoe om te bid as jy nie kan bid, beteken nie, jy kan nie bid, jy weet nie hoe om te bid. Dit gaan oor, ek hoop het maak sin wat ek probeer sê, dit gaan oor die feit van die saak van, ek wil met die Here connect, ek wil praat met die Here, ek soek na die Here, maar ek het nie, ek weet nie om te bid nie, ek het nie die woorde om te bid nie, ek weet nie hoe om, in hierdie situasie wat ek beleef, hoe om met die Here te communikeer in die situasie nie. Baie male kom jy dalk in 'n posisie, of jy was dalk al in 'n posisie waar iets gebeur het waar jy die Here so nodig het, maar jy woorde ontbreek jou. Ek weet nie of jy weet waarvan ek praat nie, wat jy net, jy sit en dan jy weet, Here, hoe kan ek met u praat, hoe kan ek net vandag net met u kommunikeer, ek het nie woorde om te praat, ek kan nie bid nie, ek kan nie, ek het iets, in my lewe is dit, ek kan nie bid nie, dit is net soos, nie dat ek nie wil nie, alleen verstaan wat ek bedoel, hierdie gaan nie oor 'n persoon wat net wil nie, hierdie gaan oor, jy is op 'n plek waarin het voel, dat iets is 'n situasie of iets daarin, jy weet nie wat om te sê nie, jy weet nie hoe om te bid, jy weet nie wat om te bid, jy weet nie, jou gedagtes is aan alle mele, jou hart is die mekaar, jy is soos op 'n emotional, ek nie sê rollercoaster nie, maar jou hele emotionele wees het gecrash, en jy weet nie, jy sit net daar, en jy weet nie, hoe praat ek met jy, want ek weet self nie eers hoe ek voel nie, ek weet self nie eers wat om te sê nie, en baie male, wanneer is op die punt kom, waar het voel, jy kan nie bid nie, wil jy so graag met die Here praat, jy kan dit nie, jy vind dit nie die woorde nie, jy sit 'n blank, jy die Here so nodig, maar die woorde ontbreek. Ek wil net vir jou sommer van die staanspraak af en vir jou bemoedig om vir jou te sê, die Here nooi jou om te bid. Hy wil hê jy moet bid. Maar tog, God verstaan ook, wanneer ek nie kan bid nie. Nou onthou, ek praat hier vanaand van iemand wat net nie weet hoe om te bid nie. Dit gaan nie oor om nie te bid nie. Jy verstaan dit, dis 'n dieper ding hier aan. Ek onthou, ek gaan vir julle sê, my lewe was al baie telke male waar ek deur dinge gegaan het, waar ek gevoel het, Here, ek is besig om te val in hierdie put. Ek weet nie wat ek kan doen nie, ek weet nie om op te kyk, ek weet nie om af te kyk, ek weet nie om links te kyk, hier regs te kyk, ek weet nie wat om te doen. En ek weet nie regtig wat om vir die Here te sê nie, want ek kan nie eers beskryf, ek weet self nie eers wat met my besig is om te gebeur. Jy kom baie keer op daai punt, dis waarvan ek praat. Ek wil vir jou sê, die Here nooi jou om te bid, want God wil hê jy moet bid.
En jy moet net een ding besef, en ek wil dit samen van die staansprof sê, Jesus is jou verteenwoordiger wanneer jy bid. Want hoekom? Want ons bid tot God die Vader, deur die Seun, met die krag van die Heilige Gees. En die Heilige Gees help jou om te bid. En ek wil eintlik vanavond vir jou sê, hou op om so hard op jouself te wees. Want baie mense, wanneer hulle in die posisie is, hulle los dit net uit, hulle gee dit op vir badge op, en hulle bly in die emotionele put en gat sit. En hulle word nie versterk nie, hulle word nie vertroos nie, hulle word nie, en dan op die einde van die dag, gewoonlik in sulke gevalle, as jy daar uitkom, is jou geloof een of ander manier aangeraak, waar jy of teleergesteld voel in die Here, of jy voel, maar of jy voel teleergesteld in jouself, en jy, maar dit los 'n knak in jou geloofslewe. En hier wil ek eintlik vanaand vir jou sê, moenie so hard op jouself wees nie, as jy nie kan bid nie. As jy op 'n punt kom daai dag waar jy nie weet hoe om met die Here te praat nie. Jy dalk deur 'n emosionele ding gegaan wat net die mat onder jou uitgeruk is. En jy kan net vir die Here sê, Here, ek weet nie. Ek weet nie wat om te sê nie. As jy al daar was, dan is hierdie boodskap vanaand vir jou. Ek wil vir jou sê, die Heilige Gees help jou om te bid. En ek wil jou sommer net van die staanspraak af sê, dat die Here waarborg jou. Hy hoor jou. Want weet jy wat, kom ek vir jou sê, gewoonlik in daardie gevalle, voel het vir ons of die Here ons nie hoor nie. Want jy kan na die Here smag, jy kan na die Here, jy weet nie hoe om te nader nie. En dan baie male draai mense net weg. En hulle hanteer hierdie ding sonder die Here. Terwyl die Here eintlik vir hulle wag. En die Here waarborg, hy hoor jou. Want weet jy wat? Weet jy wat is die waarborg dat die Here jou gebed hoor? En weet jy wat is die waarborg dat die Here en die bewys dat die Here jou wel hoor? Al voel het vir jou, jy roep en jy... Soos die liedjie wat ek geskryf het van Hoor My Heer. Ek het geskryf, Hoor My Heer, was my stem in die storm weer klink. As jy al probeer het om in die storm in te skree, sê nou maar as iemand ver van jou af en jy skree en daar is 'n geweldige storm en jy skree vir 'n ander persoon, jou stem raak weg in daai wind. En dis hoe dit baie keer vir ons voel as ons bid. En dit voel jy wil bid, maar jy weet nie hoe nie, jy kan nie. Die Here waarborg jou, hy hoor jou, want hoekom? Want die kruis is die bewys dat God jou genader het. En dat God die skeiding tussen hom en jou weggebreek het. En die Heilige Gees sal jou help om 'n volmaakte gebed by die Here uit te kry. Sien, dis die wonderlike ding. Ek wil vanaand ons skriflesing begin. Ons gaan hier en daar 'n bietjie skrif lees, maar ek wil vanaand eintlik 'n bietjie net met ons praat. Maar Romeine 8 vers 26 en 27. En ek wil jy moet hierdie week moet jy hierdie gedeelte bietjie deurbid en jy moet regtig maak 'n bietjie tyd met hierdie gedeelte en laat die Here jou leer hoe die Heilige Gees werk. Weet jy, Jesus het net gegaan en hy het net vir ons die Heilige Gees gegee net om in tale te bid en vir baie mense dink nie. Die Heilige Gees is daar, dis die krag van God, dis wat ek en jou se koneksie is met die Here. Hoor wat sê Romeine 8 vers 26 en 27. En net so kom die Gees ook ons swakhede te hulp. Hoor jy wat sê hy? Hy kom ons swakhede te hulp, wanneer ons nie weet wat om te bid. Hy sê daar so, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Hoor gou hierso. Onuitspreeklike, is dit klanke wat jy maak? Nee. En hy wat die harte deursoek, wow! Hier kan hy ons al klaar bietjie ietsie. Weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. So jy sien, wat is die Heilige Gees se doel? Die Heilige Gees, wanneer jy nie kan bid nie, hy tree in met onuitspreeklike sigtinge by die Here. En God wat die harte deursoek en die Heilige Gees wat die harte deursoek en God wat die harte ken. Die Heilige Gees vat dan daai gebed, daai gevoel in jou hart, daai worsteling, daai storm wat vir jou so die mekaar is in jou hart. Daai woorde wat so die mekaar is. Vat die Heilige Gees en as dit by die Here uitkom, is dit die volmaakte gebed. Presies wat jy nodig het. Is dit nie 'n vertroosting eintlik om te weet, sommer van die begin af? Wow. Al weet ek nie wat om te bid nie. Die Heilige Gees sal vir my intree. Jy sê, want God ken die hart en God kyk na die hart. Maar ek wil vanaand 'n bietjie gaan kyk na so 'n paar wenke, as ek dit so kan noem.
hoe om te bid as jy voel jy kan nie bid nie? Wat moet jy doen? Wel, die heel eerste punt wat ek vir jou sê, as jy voel jy nie kan bid nie, bid in elk geval. Dit klink stupid wat ek sê, maar just think about it. Want gewoonlik wat gebeur is, wanneer ons voel ons kan nie bid nie, dan bid ons nie. En dit is juist teenproduktief. Vind jy die al, as jy nie voel jy kan nie bid, jy gaan bid in elk geval. Bid in elk geval. Ek gaan vir ons hierdie skrifgedeeltetjie lees. Jeremia 33 vers 2 en vers 3. Jeremia 33 vers 2 en vers 3. Sê vir ons die volgende: so spreek die Here wat dit doen. Die Here wat dit formeer om dit te bevestig. Here is sy naam. Hoor wat sê vers 3. Roep my aan en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat jy nie weet nie. Jy sien, die Here wil hê jy moet hom aanroep. Die Here wil hê jy moet hom aanbid. Die Here wil hê jy moet hom kom soek. En al weet jy nie wat jy moet bid, al weet jy nie wat om te sê nie. Wat sê die Here? Roep my aan, ek sal jou antwoord. Hoor jy wat hy sê? Roep my aan, ek sal jou antwoord. Jy weet nie wat om te sê, ek sal jou antwoord. Wow. En ek sal jou bekend maak. Jy sê nie, Jesus sê nie, jy sal die Here bekend maak nie. Die Here sê, roep my aan, ek sal jou bekend maak. Groot en ondergrondelike dinge wat jy nie weet nie. Jy sien, dis wat die Heilige Gees doen. Want die Heilige Gees ken die diepte van jou. Hy ken die diepte van jou hart. En die Here sal vir jou jou antwoord gee in jou tyd van nood. Die Here sal jou antwoord op 'n bonatuurlike manier. Jy sien, ons verwag baie male 'n weerligstraal uit die hemel uit, maar dis nie noodwendig hoe dit werk nie. Maar as ek en jy nie gaan bid nie, wanneer ek voel om nie te bid nie, en ek gaan bid in elk geval nie, dan mis ek daai kommunikasie met die Here. Ek mis daai koneksie met die Here. En dis juist wat die duiwel wil hê. Hy wil hê jy moenie bid nie. Want weet jy wat? 'N biddelose Christen is 'n swak Christen. Jy sien, so bid in elk geval. As jy voel jy nie kan bid nie, bid in elk geval. En die Here sal jou bekend maak. En as jy nie voel jy kan nie, as jy nog steeds voel jy kan nie bid nie, en as jy voel jy kan nie bid nie, nog 'n ander punt. Daar's verskeie dinge wat jy kan doen. Tweede ding wat jy dalk kan doen is, as jy voel jy kan nie bid nie, kies net om stil te wees en te luister. Want wat het die Here nou net hier gesê? Roep my aan, ek sal jou antwoord en jou bekend maak. Baie keer is dit net goed en is dit nodig om net stil te sit by die Here. Baie maal is dit net nodig en dit is goed vir ons om bietjie hierdie speaker bietjie af te sit en 'n bietjie te luister. Baie maal is woorde net oorbodig. Dit is net te veel. Jy probeer sê wat jy wil sê, maar jy kan ook nie eintlik iets sê nie. Wees dit in die Here se teenwoordigheid en luister net. Weet jy, ek gee hierdie raad baie keer vir mense ook, as hulle met iemand moet deel of met iemand kom wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het. Dan sê ek altyd vir hulle, vir al mense wat as hulle berading doen, sê ek vir hulle, moet niks sê nie, wees net daar. Moenie vir hulle sê, ek weet hoe jy voel, want jy weet nie hoe hulle voel nie. Elke mens verwerk dinge anderste, elke mens beleef dinge anderste. Ek beleef die dinge dieselfde as jy, en jy beleef dieselfde dinge as ek. Al gaan ons deur dieselfde situasies, mense reageer anders op dit. Om te sê, ek weet hoe jy voel, ag nee man, jy lieg. Nie een mens kan vir 'n ander ou sê, ek weet hoe jy voel nie. Wat vir jou erg is, is noodwendig vir my erg nie. Maar weet jy wat, wees net daar. Die feit net om daar te wees, maak al klaar die verskil. Partykeer is woorde te veel. Partykeer probeer ons iets sê wanneer ons iets moet sê nie. Maar ons maar net moet shut up. En dis baie keer so met ons ook met die Here, wanneer ons nie weet wat om te bid nie. Nee, dan wil ek allerhande goed praat. Maar as dit nie eens naaste by wat in my gemoed is nie. Is net stil.
Veral as jy deur 'n hartseer tyd gaan, veral as jy deur 'n moeilike tyd gaan, veral as jy deur 'n tyd gaan wat jy emosioneel bietjie struggle. Wees in stil in die Here se teenwoordigheid. Want jy weet, dit is soos 'n kind. Het jy al gesien as 'n kind wat siek is, kwal kleintjies. Hulle soek het hulle ma. Hulle wou niks anders, hulle soek het hulle ma, as ma hulle nie kan vashou, is hulle happy. Dis comfort. Jy sien, dis wat ek en jy baie male nodig het. Ons vergeet dat God ons ook wil troos. Ons vergeet, wat is die Heilige Gees se ander naam? Die Trooster. Ons vergeet baie male om stil te sit. En net die Here se teenwoordigheid te beleef. Ek kan vir julle getuig in my eie lewe hoe baie dit hierdie vir my al beteken. Waar ek baie keer gevoel het, Here, die wêreld om my vergaan, dit is, voel asof ek nie meer kan cope nie. Dan sit ek daar een kant stil. Praat nie, ek dink nie veel nie. Ek gaan sit en stil by die Here. En jy kan voel, weet jy wat sê ons awesome, en baie male is die Here ook stil in daai ding, maar jy kan sy teenwoordigheid beleef. En dit, net daai is daai comfort. Net soos 'n kind wat in sy ma se arms is, het jy daai comfort. Die Here, U is met my. As jy uitstap daar, dan jou probleem is dalk nie opgelos nie, maar in jou binneste is jy bemoedig. So baie keer as jy dalk nie voel jy kan nie bid nie, kies dalk net 'n bietjie om stil te wees by die Here, net te luister, net te gaan sit. Spandeer die tyd in die Here se teenwoordigheid. Het jy geweet dis ook 'n tipe van gebed? Het jy dit geweet? Van weet jy wat, ek en jy weet nie opreg wat ons moet bid nie, maar die Heilige Gees. Hoor dit sê, tree met onuitspreeklike sugtinge. Here, jy sit binne daar en jy is God weet wat jy gesug het. Dit is mind-boggling. Hè? Weet jy wat, ek dink baie male, ons onderskat die grootheid van God. Ons onderskat die almag van God. Ons onderskat die heiligheid van God. Ons onderskat wie God is. As jy voel jy kan nie bid, die derde tip wat ek jou kan gee dalk. Noem net die Here se naam. In daai situasie waarin jy is. Weet jy wat is my so mooi van die rower aan die kruis? Wat is my so uniek in daai hele gebeurtenis? Toe die rower aan die kruis gehang het, hy het nie enige snaakse gebede gebid nie, hy het nie enige belydenisse gedoen nie, hy het nie enige iets weer, hy het net gesê, Here, dink aan my. Dis dit. Jy sien, ek dink ons het van God vergeet dat hy ook 'n vader is vir my en vir jou. En nie 'n vader soos ons aardse pa nie. Groter, heiliger. Jy sien, hy is die skepper. Kan ek vir jou sê, wat jou seer maak, maak God ook seer. Weet jy, kom, jy wat kinders het, jy sal sê, as iets jou kind ongelukkig maak, het maak jou ook ongelukkig. As jy sien jou kinders is gebroke, jy is ook gebroke. En dis presies hoe die Here ook met my en jou is, wat met hom in verhouding staan. Die Here weet alles van jou af. Hy weet waardeur jy gaan. Hy verstaan jou, hy ken jou beter as wat jy jouself ken, man. Weet jy, niks is vir die Here verborgen nie. Noem net die Here se naam. Here, hoor my net. Wees net by my, Here. Weet jy wat is vir my die mooi vers in die Bybel? Psalm 145, daar in vers 18. Psalm 145 vers 18.
sê die volgende: die Here is naby almal wat hom aanroep. Almal wat hom aanroep in waarheid. Hoor wat hy sê, die Here is naby almal wat hom aanroep. En Jesus sê vir daai rowe vanaand, sê hy saam met my in die paradys wees. Jy sien, dis baie keer vir ons het oorbodig om te dink ons moet die Here nader met hierdie groot en heilige en geformuleerde gebed, terwyl ons besef, of nie besef nie, God deursoek die hart. Hy weet precies waardeur jy gaan. Ons vergeet God is alomteenwoordig. Ons vergeet God is alwetend. Ons vergeet niks is voor hom verborgen nie. Ons vergeet dat God ken die dieptes van ons harte. Ons vergeet God ken ons gedagtes. Ons vergeet God weet alles van ons, sien alles, hoor alles, niks is vir hom weggesteek nie. Selfs dit wat jy beleef, dit wat jy voel. Weet jy, en dit is die rede hoekom Jesus moes mens word. Dit is die rede hoekom Jesus moes vlees word. Jy sien, Jesus was al daar van alle tye af. Van die begin af, had hy sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Maar die woord moes vlees word. Hoekom moes hy vlees word? So dat hy die kan help, wat, na God, wat God nodig het, so dat hy hulle kan mee vereenselwig. Jy sien, hoe sou God weet? Hy is God, hy is alomteenwoordig, hy is heilig. En daarom het hy vlees geword, dat hy met my en jou empathie kan hê, dat hy met my en jou kan deel, en dat hy kan weet waardeur ek en jy gaan. Want weet jy wat, het Jesus honger geword? Ja. Het hy moeg geword? Ja. Het hy hartseer geword? Ja. Het hy pyn beleef? Ja. Het hy die dood beleef? Ja. Het hy angs beleef? Ja. Het hy benoudheid beleef? Ja. Daar is niks wat hy nie beleef het wat jy beleef het. Inteendeel, hy het nog op 'n groter, erger graad beleef. En hy het juist deurgegaan, sodat hy met my en jou medelee kan hê. Jy sien, want hy weet wat het is om mens te wees. Hy weet wat het behels om 'n mens te wees, want hy was volkome mens op hierdie aarde. Hy weet hoe dit voel om verraai te word. Hy weet hoe dit voel om afgebreek te word. Hy weet hoe dit voel om gespot te word. Hy weet hoe dit voel om te verloor. Hy weet hoe dit voel om lief te hê wie om haat. Hy weet alles. En ek dink ons vergeet dit. Ons vergeet dit. Weet jy, ons is maklik om baie keer vir mekaar te sê, man, jy weet nie hoe ek voel nie. Kan ek vir jou sê, dis die waarheid. Nie een mens weet wat jy voel nie. Maar God weet. Dit is nogal bietjie mind-boggling, ne? Noem my die Here se naam. Want die Here is naby almal wat hom aanroep. As jy voel jy kan nie bid, die nog 'n volgende tip wat ek jou ook al kan gee is, vra net die Here om na jou hart te luister. Sien, woorde is nie altyd nodig nie. Want ons vergeet, God weet wat jy dink. God hoor wat jy dink. Nog voordat jy dit gedink het. God weet die toekoms, die verlede, die hede. Hy is nie in tyd nie. En dis een van die wonderlikste dinge om te besef, en ek dink is iets wat ons vergeet, is dat God alwetend is. Hy ken jou gedagtes. Hy verstaan jou gevoelens. Hy weet precies hoe jy voel. En weet jy, jy hoef nie aan te sit as jy by die Here gaan sit, jy hoef nie aan te sit
en voor te gee nie. Weet jy wat is vir my so ironies van die godsdienstgees? Is wanneer mense dink hulle gaan deur sekere woorde of sekere tradisies of sekere dinge beter gehoor word. Ek vat 'n voorbeeld daarvan. Iets wat pragtig is, is byvoorbeeld, ek gaan net 'n simpel voorbeeld gee. 'N simpel voorbeeld van, kom ons vat 'n talit. Mense dink as hulle onder 'n talit bid, nou word hulle beter verhoor en hulle word nou wat? Weet jy wat, God doen 'n talit nodig om jou te hoor nie. Dit is daar meer om jou te comfort. Dit is meer daar om jou ja, ek wil nie te comfort, meer vir jou om vir jou beteken meer vir jou iets. Maar jy kan net bid wat jy in jou hart voel. Weet jy wat is die, wat is nogal die awesomeste ding? Ek het al baie keer gesê, ek is nie 'n prediker om my agterin te red nie. Ek kan nie preek om my lewe te red nie. Ek praat met mense. Julle wat my ken sal weet, toe ek hier punt julle praat, dis hoe ek in persoon is. Ek praat nie anders te met mense as wat ek hier praat nie. En weet jy wat is die awesome ding? Weet jy net so, ek het al baie keer in die verlede is ek al uitgehaal omdat ek nie kanseltaal gebruik nie. Omdat ek nie, weet jy wat, as ek by die Here gaan praat, ek praat met hom, so wat ek met julle praat, soos wat ek normaal is, soos wie ek is, ek hoef nie voor te gee nie. I don't need to pretend. As ek kwaad is in my hart, kan ek so met die, ek kan met die Here, ek is kwaad in my hart, ek kan dit vir hom sê. Hier ek is ongelukkig, ek voel frustreerd, ek kan dit met hom deel. En weet jy wat, die Here is nie, ek wil even vir jou sê, hy is nie 'n wreedaard en 'n tiran, wat my gesê, weet jy wat, nee, gaan raak jy eers rustig en dan kom praat jy met my. Dit is nie hoe hy is nie. God wag vir jou, hy sê kom soos wat jy is. Bid wat jy in jou hart voel, jy hoef nie aan te sit met mooi bewoording nie. Jesus gee hy self voorbeeld vir hulle daar Matteus, as hy sê, as jy bid, moenie soos die geveinstes, hierdie ydele woorde gebruik, hierdie groot, hy probeer vir jou sê, gaan bid jou vader as jy verborgenes sien. Jou vader wat die verborgenes sien, sal jy nie openbaar vergelde. Jy kan regtig jou hart uitstort vir die Here. As jy voel, jy wil huil, huil. As jy voel, jy wil skree, skree. Weet jy wat, dis ook 'n gebed. Ha? Dis ook 'n gebed. Want weet jy wat, in elke traan is daar meer emosies as wat enige boek kan beskryf. Het julle dit geweet? In elke skree is daar meer emosie en meer saamgevat as enige iets anders op die aarde. En meer gehuil. Kan ek vir julle sê, weet julle wat is my interessant? Hier is nogal waar, ek lees gister 'n ding, en dit het nogal 'n impak op my gemaak. Hospitale het al meer opregte gebede gehoor as kerke. Grafte, of eintlik wil ek soos sê, lughawens, het al meer opregte totsiens gehoor as by langs 'n graf. Hoekom kan ons opreg wees in 'n lughawe van 'n hospitaal langs 'n graf, maar in die kerk wil ons 'n vals gesig voorgee, wil ons 'n aangeplakte jy kan jou hart uitstort voor die Here. Daar is nie 'n regte en 'n verkeerde manier van bid as jy tot die Here praat nie. Want weet jy wat is die awesome ding? God het jou geskep. Hy ken jou. Hy weet hoe jy praat. Maak vir gehoor dan Psalm 62. Bid net wat in jou hart voel. Vra nou die Here, luister net na my hart.
En as jy nie woorde het nie, God sien jou hart. Jy hoef nie vir God te lieg nie. Jy hoef niks vir hom weg te steek nie. Psalm 62 daarsin vers 8 sê hy, by God is my heil en my eer. Die rots van my sterkte, my toevlug is in God. Vertrou op hom altyd te volg. Stort julle hart uit voor sy aangesig. God is 'n toevlug vir ons. Weet jy wat, dis die enigste plek waar jy jou hart kan uitstort, sonder enige iemand wat van jou gaan skinder. Sonder enige iemand wat jou gaan sleg maak, sonder enige iemand wat jou gaan laat voel soos 'n loser. Dis die enigste plek waar jy jou hart kan uitstort, soos wie jy is. Dis voor die Here. Dis nogal iets om te besef, ne? Maklik wil ons harte uitstort teenoor mense en wat gebeur op die einde van die dag, loop en beskinder mense net. As jy wil bid, maar jy weet nie om te bid nie, volgende punt wat ek jou kan gee, tip wat ek jou kan gee is, as jy nie weet wat om te doen nie, prys net die Here. Dit klink dalk nou baie snaaks wat ek nou sê, want baie maal mag jy vir my sê, ek voel nie om die Here te prys nie. Ek voel nie of ek wil lofprys nie, ek voel nie of ek die Here wil aanbid nie, ek voel nie of ek wil rejoice nie. Ek wil vir jou sê, ongeag jou situasie, prys nie die Here. Al voel jy nie om te prys nie, just do it. Van weet jy wat, nou, kom ek vir jou sê, die woord van die Here sê vir ons, dat lofprysing breek die hekke. Jy is daar in Psalm 62, gaan nie terug na Psalm 42 toe. Maar, ongeag jou situasie, prys nie die Here. Jy sal agterkom deur lofprysing, in die situasie waar jy is, sal jy net beleef hoe die Here jou krag gee. En met die lofprysing, hoe die Here jou optel, hoe die Here jou bemoedig. Want jy weet, dis waarvoor ek hier geskep is, as God hulle verprys. Maar as jy vir my kan, ek voel nie om die Here te prys, ek is hartgebroken, ek is kwaad, ek is dit, ek is hartseer, ek voel nie om die Here te prys, just do it. Prys hom net. En jy gaan sien, hoe breek daai bande, jy gaan sien hoe lig daai swaarmoedigheid, jy gaan sien, hoe kry jy krag en hoe kry jy hoop. Want weet jy wat doen lofprysing? Dit herinner jou wie God is. Dit herinner jou wie is jou rots. Dit herinner jou wie is God. In Psalm 42, daar in vers 6, sê hy die volgende, wat buig jy jou neer, o my siel, en is onrustig in my? Wat sê hy dan daar? Hoop op God. Want ek sal hem nog loof die verlossing van sy aangesig. Wat buig jy jou neer, o my siel, en is onrustig in my? Hoop op God. Jy sien, wanneer ek hom begin loof en prys in haar omstandighede, sê ek eindelijk vir hom, Here, U is my enigste toevlug. Here, U is die rots waarin ek kan skuil. Here, U is my God. By U kan ek kom sit. By U kan ek my krag kom vind. By U kan ek kom skuil. By U kan ek kom huil. Ek weet, Here, U is my toevlug. U sal my... Jy sien, die lofprysing sê jy eindelijk vir jou siel, hy, jy vergeet wie God is. Dis wat ek sê, in jou situasie, al voel jy nie om te bid nie, al kan jy nie bid nie, prys nie die Here. Iets wat ook baie help, as jy voel jy kan nie bid nie, jy wil bid, maar jy kan nie, jy weet nie, jy woorde ontbreek jou. Kan ek vir jou 'n bietjie 'n tip gee? Vergeet een bykie van, haal bykie jou focus van jou situasie af. En bid bykie vir ander. Dit klink ook nou weird. Maar ek wil vir jou sê, jy sal achterkom dat die gebed wat jy bid oor ander, anders is. Meer opreg, as wat het is wat jy noodwendig vir hulle sou bid. Wanneer jy voel, jy kan nie bid nie, en jy begin vir ander te bid, jy bid vir hulle nood, bid vir hulle hartseer, bid vir hulle siekte, hulle behoeftes, bid vir hulle pijn, maar dan kom jy groot, en bid ook vir jou vijande,
en jy sal agterkom ook dat die Here begin jou krag te gee. Jy sal agterkom in jou gees, jy voel sterker. Want weet jy, deur te bid vir ander, sê jy ook eintlik vir jou gees, dat jy is bruikbaar vir die Here. Jy het 'n doel, dit is nie die einde nie, dit is nie verby nie. Jy sê ook vir jou gees, dat God hoor my, en ek kan vir ander bid, al weet ek self nie vir myself wat om te bid nie. Kan ek vir ander bid, ek kan vir ander intree. En dan gee my krag om te weet, it's not the end. It's not the end. Jy sien, dis een van die moeilikste goed om te doen. Vir alles wat in 'n situasie is, want jou nood is voor jou. Die oomblik wanneer ons ons fokus daarvan afvat, dan kyk en ons kyk 'n bietjie na die nood buitekant. En ons kyk weer na ons eie posisie. Baie male kan ons sien dat daar is ander wat erger af is as ons. En dan ewe skielik kan die Here ook vir my vertroos en versterk om te sê, maar weet jy wat, hierdie berg voor jou is nie eintlik 'n berg nie. Dit lyk vir jou soos 'n berg, dit voel vir jou soos 'n berg. Maar jy kan daar oorkom. Nog 'n wenk wat ek jou kan gee, as jy voel jy wil bid, maar jy kan nie bid nie. Weet jy wat, bid dan dat die Here jou 'n biddende hart sal laat ontwikkel. Jy sien, daar in Psalm 145, daar in vers 18, Psalm 145 vers 18, sê die woord van die Here, die Here is naby almal wat hom aanroep. Almal wat hom aanroep in waarheid. 'N biddelose Christen is 'n kragtelose Christen. Jy sien, want gebed is die anker en die fondasie wat jou geloofskar aan die gang hou. Dis jou petrol vir jou geloofskar. As die kommunikasie tussen jou en God afgesny word, wil ek vir jou eintlik sê, jou verhouding gaan ook daaronder lê. Jy bring eintlik die ondergang oor jouself. Want kommunikasie met die Here is die sleutel tot oorwinning. In 'n verhouding, as kommunikasie stop, wat gebeur met daai verhouding? Gaan ten gronde. Beweeg al verder weg van mekaar af. En dis presies dieselfde. Dis nie God wat die kommunikasie stop nie. Dis ons. En daarom is dit belangrik dat wanneer ek voel, Here, ek kan nie bid nie. Here, gee my 'n biddende hart. Leer my om te bid in hierdie situasie. Dit is so mooi vir my van Jesus se disippels. Ek meen, hulle is Jode, hulle weet hoe om te bid. Glo my, hulle weet om te bid. Maar hulle kom by Jesus en sê, Here, leer ons bid. Want hy het anders gebid as wat hulle gewoond was. En dis wat ek en jy ook moet doen, is om vir die Here sê, Here, gee vir my 'n biddende hart. Leer my bid. Leer my bid. Nou wil ek jou nog 'n wenk gee, sou dit op die punt kom, as jy in hierdie tyd nog nie kan bid nie, vra iemand anders om vir jou te bid. Daar kom baie male situasies in ons lewe waar ons net voel, ek weet nie wat om te bid, ek weet nie hoe om te bid nie, ek weet nie, ek voel net alleen. Weet jy wat, vra iemand om saam met jou te bid. Vra iemand om vir jou te bid. Kyk, die woord van die Here sê vir ons in Jakobus, hy sê daar as iemand iets van julle kort kom, laat hom tot die Here bid, jy moet bid. Maar daar kom ook situasies waar ek en jy dalk nie kan bid nie, waar ons voel, Here, ek weet nie, ek kan nie. Vra dan vir iemand anders. Sê jy vir my bid. Sê dit vir my bid. Ek dink die wêreld sal nogal baie verander as ons meer vir mekaar bid as wat ons mekaar beskinder. As ons meer vir mekaar bid as wat ons mekaar afkraak en afbreek. As ons meer vir mekaar bid, as ons mekaar kritiseer en foutsoekerig is by mekaar en wil oordeel.
Hoeveel keer bid ons vir mense en hoeveel keer skinder ons van hulle? Hoeveel keer bid ons vir mense en hoeveel keer praat ons sleg van hulle? Geen wonder dit gaan soos wat dit gaan nie. Nou wil ek jou eindelijk een finale wenk gee, maar dit is nou een paar wenke in die finale wenk, wat ek vir julle wil gee. Ek gaan vir julle voorbeelde gee. Hoe om te bid as jy voel jy kan nie bid nie? Weet jy wat is een van die awesomeste goed om te doen? Jy weet nie wat om te bid nie, jy weet nie hoe om te bid nie, jy weet nie wat om, hoe om dit te hanteer nie. Jy voel jy kan nie bid nie. Bid die Bybel oor jou. Wenke wat bedoel jy daarby? Die woord bevat soveel beloftes van die Here. Die woord van die Here bevat soveel dinge, soveel gebede, soveel... Ek wil vir jou sê, dit wat jy beleef, dit wat jy voel, dit wat jy deurgaan, beloof ek vir jou, jy gaan iets daarvan in die woord kry. Kan ek jou 'n paar voorbeelde gee? 'N paar voorbeelde daarvan. Want dan nou, die woord is gelouter, die woord is suiwer, die woord is God se geïnspireerde woord. Dit is die perfekte gebed. Vat 'n voorbeeld, ek gaan vir julle 'n paar voorbeelde gee. As jy byvoorbeeld sukkel om te slaap, jy's vir watter rede ook al, nie net jy slaaploos nie, want jy het te veel koffie gedrink nie, dit gaan oor, as jy, daar's 'n situasie, jy kan nie tot ruste kom nie, jy kan nie, jy is op so'n punt waar jy is moeg, maar jy kan nie aan die slaap raak nie, jy kan nie, jy het een slaaplose nag, jy len rondrol in die top. Een voorbeeld van, bid dan Psalm 3, daar vers 5, tot en met daar vers 9, bid dit oor jou, vat die woord, maak die woord op, en bid dit oor jou, kyk wat dit sê by voorlaap, Psalm 3, daar in vers 5, dit is ook om so belangrik is om die woord van die Here te lees, en te saai in jou hart, God het ons die woord gegee vir 'n rede, hoor dit sê daar, Psalm 3, vanaf vers 5, luid roep ek die Here aan, hoor dit sê, en hy verhoor my van sy heilige berg, ek het gaan len aan die slaap mag raak, ek het wakker geword, want die Here ondersteun my. Weet jy wat, om te weet, ek kan slaap, want God is met my. Ek sal nie vrees vir 10,000 van mense wat rondom teen my gereed staan nie. Staan op, Here, verlos my, my God, want U het al my vyande op die kakebeen geslaan. U het die tande van die goddelose stukken gebreek. Die hel behoort aan die Here. Laat U seën wees oor die volk. Weet jy, dis wat ek probeer sê, jy sukkel te slaap, jy lê in top. Herinner jouself aan die woord, bid die woord. Here, ek het gelê en aan die slaap mag raak, ek het wakker geword want die Here ondersteun my. Ek kan weet, Here, ek kan slaap, ek kan rustig slaap, ek hoef nie te top nie. Ek kan slaap, Here, want ek is in U hande. Nog 'n voorbeeld van, as jy bevoel hulp nodig het met negatiewe denke en spraak, as jy is net negatief, en jy bly die heeltyd negatiewe goed dink, en jy bly die heeltyd negatiewe goed spreek, vat byvoorbeeld Psalm 19 aan vers 14 en 15. Psalm 19 vers 14 en 15. Bid dit oor jouself. Hoor dat sê, hou u knag ook terug van moedswillige sondes. Laat dit nie oor my heers nie. Dan sal ek onbestraflik wees en vry van groot oortreding. Laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart wel behaaglik wees vir u aangesig, Here, middels my verlosser. Jy weet, ek weet nie wat om te bid nie. Kyk jy wat sê die woord. Ek het hulp nodig met negatiewe denke en spraak. Hoor dat sê daarso. Vers 15, laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart wel behaaglik wees voor die aangesig. Dis 'n volkome gebed daai. Dis 'n versoek wat jy tot die Here rig. En die Heilige Gees sal dit die Heilige Gees sal jou attent maak op dit. As jy leiding nodig het van die Here byvoorbeeld, Psalm 25. Dan vers 4 en vers 5. Ek het leiding van die Here nodig. Wat bid ek? Here, maak my U weer bekend. Leer my U paaie. Lei my in U waarheid en leer my, want U is die God van my heil. U verwag ek die hele dag. Kan jy sien die woord gee vir jou gebede om te bid? Die woord lei jou. As jy bang is, ons lees Psalm 27, mag ons maar daar oop, Psalm 27, ons kan ons maar allemaal saam lees. As jy bang is, hoor het sê die woord van die Here vir jou.
'n Psalm van Dawid. Die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek vervaard wees? As kwaadinges teen my nader kom en my vlees te eet, my teestanders, my vyande, ja, myne struikel hulle self en val. Al word 'n laar teen my opgeslaan, my hart sal nie vrees nie. Al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. Een ding het ek van die Here begeer. Kyk gou eens wat sy hier gee vir jou, al die tips hoe om byvoorbeeld daai bangheid te oorkom. Herinner jouself dat die Here is jou lig en jou heil. Jy hoef nie te vrees nie. Die Here is jou toevlug. As kwaaders teen jou nader kom, wat sê hy? Hulle sal self struikel en val. Kan jy sien hoe bemoedig die woord jou? As jy woord begin bid. Al word 'n laar teen my opgeslaan, my hart sal nie vrees nie. Al staan daar 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. Een ding het ek van die Here begeer en dat ek sal soek, dat ek al die dae van my lewe woon in die huis van die Here, om lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel, want hy steek my weg in sy hut in die dag van onheil. Hy verberg my in die skuilplek van sy tent, hy verhef my op 'n rots. Ek sal na my hoog wees, bo my vyande rondom my, en ek wil in sy tent offerandes offer, saam met trompet geklank, ek wil sing, ja, psalm sing tot eer van die Here. Hoor, o Here, ek roep luid, en wees my genadig en antwoord my. Ek dink die Here het jy al reeds geantwoord, net die raai gebed. As jy hartseer is, byvoorbeeld bid Psalm 34. Kyk, daar is in Psalm 34, daar is in vers 18. Hy sê, hulle roep en die Here hoor, en hy red hulle uit al hulle benoudhede. Die Here is naby die wat gebroken is van hart, en hy verlos die wat versla is van gees. Menigvuldig is die teespoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. Hy bewaar al sy bene, nie een daarvan word gebreek nie. Weet jy, is hier nie 'n wonderlike belofte nie? Hoor wat hy daar sê, menigvuldig is die teespoede van die regverdige. So geloof my, daar gaan teespoed op jou pad kom, maar wat sê hy? Maar die Here red hom uit almal. Nou, ewe skielik as ek in daai teespoed beleef en ek lees dit, menigvuldig is die teespoed van die wereld, maar die Here red almal daaruit. Dit vertroos my, weet, Here, ek gaan okay wees. Selfs al moet jy sonde bely dan. Voorbeeld, jy kan die woord tot selfs daarvoor ook gebruik. Psalm 51 byvoorbeeld. Kom ons lees hom saam. Psalm 51. Weet jy wat, ek wil vir jou sê, gebruik psalms. As jy voel, jy kan nie bid nie, werk bietjie deur die psalms. Ek beloof vir jou, jy gaan sien hoe die psalms jou antwoord in alle opsigte, want hoekom sê ek so? Onthou Dawid, meeste van die psalms is geskryf deur Dawid, en hy het baie van die psalms geskryf toe hy gevlug het vir sy seun Absalom, terwyl hy sy lewe gejag was, terwyl hy vir sy eie lewe gevrees het. En die Here sê, hy is 'n man so na my hart. Maar kyk wat, byvoorbeeld, as jy sonde moet bly, Psalm 51, jy weet nie hoe nie. Wat sê dan vanaf vers 2, toe die profeet Nathan by hom gekom het, nadat hy by Batseba ingegaan het, wees my genadig, o God, na u goedertierendheid, delg my oortredinge uit, na die grootheid van die barmhartigheid. Was my heeltemal van die ongeregtig, en reinig my van my sonde, want ek ken my oortredinge, en my sonde is altyd deur voor my. Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u geregverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore en in sonde het my moeder my ontvang. Kyk, u het 'n welgevalle in die waarheid en in die binneste en in die verborgene maak u aan my u wysheid bekend. Ontsondig my met hysop, dat ek kan rein wees. Was my dat ek witter kan wees as sneeu. Laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig wat u verbrysel het, verberg u aangesig vir my sondes en delg uit al my ongeregtighede. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van u aangesig nie, en neem u Heilige Gees nie van my weg nie. Gee my weer die vreugde van die heil, en ondersteun my deur 'n gewillige gees. Jog, daai is 'n perfekte, volkome sondebelydenis. Jy sien, bid die woord. Here, ek weet nie wat moet ek sê nie, ek weet nie hoe moet ek bid nie. Vat 'n bietjie die woord. My hele punt kom daarop neer. Ons almal gaan een of ander tyd op 'n punt kom.
Want ek voel, Here, ek kan nie bid nie. Ek het nie woorde nie, ek weet nie wat om te sê nie. Ek wil vir jou sê, en dis ok as jy daar is. Dis ok as jy so voel. Maar weet jy nie, die groot ding wat ek vir jou wil sê is, moet nie wegvlug van die Here as jy so voel nie. Dis juis wanneer jy moet met die Here uitkom. Dis juis wanneer jy moet met die Here kommunikeer. Op een of ander manier moet jy nog steeds die koneksie met die Here maak. Jy sien, ons vlug baie male vir die Here en ons probeer wegkruip en ons probeer en ons oortuig ons self, God hoor ons nie, en ons oortuig ons self, die Here stel nie belang, en ons oortuig ons self, ek gaan dit nie maak nie, en ons oortuig ons self van allerhande dinge. Terwyl die waarheid is, sê die woord van die Here, God deursoek die harte. Die Heilige Gees weet wat die bedoeling van die Gees is. En hy sal ooreenkomstig die wil van God vir ons intree. Al wat ek en jy moet doen, ons moet sorg dat ons by die Here se voete bly. Dis eintlik die groot ding. As ek voel ek kan nie bid nie, bly net by die voete van Jesus. En ek wil vir jou sê, jy sal agterkom. As jy net begin oorgee aan die Here. It's not about you. Sien hoeveel maak jy is nie. Dis hoe perfect jy is nie. Dis hoe perfect jy bid nie. God soek 'n rein hart. God soek 'n opregte hart. Bring jou hart op jou hande na die Here toe. As jy met jou hart op jou hande sy troon nader, hom kan begin aanbid, hom kan begin loof, dan gaan jy sien, selfs na kere wanneer jy nie kan bid nie, sal die Heere jou tegemoet kom. Die Heere sê, nader my, nader tot my, en ek sal tot jou nader. En dit is 'n wonderlike belofte. Die Heere sal ons nooit wegwys nie, nooit wegjaag nie.